Welkom by dag 14 van ons Divine Inclusion dagstukke. Ons gaan 'n bietjie stil staan by Romeine 8 vers 18 tot 27 en ek wil vir jou vers 26 lees. Daar staan: net so help die Gees ons ook in ons swakheid. Ons weet nie eers waarvoor ons behoorlik moet bid nie, maar die Gees self tree vir ons in met versigtings wat nie in woorde gesê kan word nie. Sien, selfs wanneer jy nie weet hoe om te bid nie, kan jy rus in die waarheid dat die Gees namens jou bid. En so is, want God is so betrokke in jou lewe dat die Gees jou tekortkominge in gebed oorneem. Dit wys hoe volmaakte insluiting God se plan is in jou lewe, nie net jou verlede nie, maar ook jou teenwoordigheid en jou toekoms. Maar selfs jou swakhede en jou nie weet nie, God werk alles vir jou goed. En jy is ook nie alleen in hierdie proses nie. Wanneer jy nie die woorde het nie, neem die Gees oor. Neem my oor in verhouding met wie jy is, waar jy staan, en hy spreek die behoeftes en die pyn aan in jou lewe. Sien, die Gees wat in jou werk is die bewys dat jy nie deur Christus uitgesluit is nie, maar jy is werklik ingesluit. En sy Gees is aktief namens jou. Hier is ook 'n praktiese stap wat jy kan doen, en dit is om net werklik vir 5 minute stil te sit en te dink aan hoe die Gees vir jou en namens jou in gebed en optree.